Goeiemôre Here, dankie vir vandag. Dankie dat ons vandag kan leef en onsself vir U kan gee vandag. Dankie dat ons die voorreg het om U lief te hê. Dankie Heilige Gees dat U ons in staat stel om te kan sien die kostbaarheid van vandag, die kostbaarheid van verhouding en die kostbaarheid van dit wat U gegee het, die kostbaarheid van U vergifnis wanneer ons gefaal het. Die kostbaarheid van U seën op dit wat reg gebeur het, Here. Ons eer U daarvoor en ons vra dat U ons sal vergewe waar ons nie altyd dankbaar is nie, Here. Maar help ons om te kan sien U hand en U hart in alles en hoe U vir ons dra en vashou. Dankie dat ons ons waardering kan uitspreek tot U, Here. Ons waardeer U vir wie U is. Ons waardeer dit wat U vir ons gedoen het, Here. Ons wil regtig sê, Here, ons wil geen selfsugtigheid hê deur sonder dat ons besef nie waardering te hê nie dankbaarheid in ons te hê, Here. Want in daardie plek is dit selfsugtigheid, Here, en ons waar ons onsself eer en dink ons kan die ding doen. Vergewe ons vir daardie hoogmoed, ons draai ons rug op hoogmoed. Maar ons kom in nederigheid voor U en sê, Here, U en U alleen, U en U alleen moet verheerlik word. U en U alleen is, geef vir ons die vermoë om sukses te behaal in vandag, om vervulling te beleef. Here God, laat die vrees van wat van U afkom, die vrees van God op ons lewens wees, so dat ons nie net respek sal verstaan nie, maar weet hoe om op te tree met goeie maniere in U teenwoordigheid. Op die platform van sukses, dat ons U alleen die eer sal gee, op die platform van mislukking, dat ons nie in selfveroordeling sal sit, maar dat ons U altyd sal eer en waardering hê vir die bloed van Jesus, waardering hê vir dit wat U gedoen het aan die kruis. Dat ons waardering sal hê vir U hand op ons lewens. Dit is ons hart, Here, en dit is wat ons kies vanmôre. Leer ons daardie goeie maniere, Heilige Gees, hoe om op te tree in ons Vader se teenwoordigheid. Leer ons daardie goeie maniere en help ons om volgens daardie regte protokol, regte optrede in ons Vader se teenwoordigheid, regte optrede in hierdie lewe, regte optrede nie vanuit 'n plek waar ons moet dit net doen nie. Maar omdat ons U waardeer, daarom wil ons reg optree vandag. Daarom wil ons saam met U goeie maniere hê vandag. Tot U en met U en langs U, in U en U in ons. Dankie vir daardie voorreg, Here, en ek vra Heilige Gees dat U elkeen van ons sal inlei tot hierdie dankbaarheidslewe. Help ons om te verstaan wat dankbaarheid beteken. Help ons om te verstaan hoe om deur ons lewens U te waardeer en vanuit 'n plek van nederigheid te weet. U is die een wat ons oplig. U is die een. Nie ons persoonlikheid, nie ons talente nie. Nie ons eie suksesse lig ons op nie. Nee, Here God, maar U neem ons. En dat ons nederigheid, Here, van U afkom, sodat ons nederigheid ons kan beskerm teen hoogmoed in sukses en hoogmoed in dinge wat ons self kan bereik. Hoogmoed in fokus op onsself. Nie, ons sal fokus op U. En dankie dat U ons daarin beskerm deur nederigheid. Gevorm deur die Heilige Gees. Ons eer U daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.